Leandre, eh uh, goeienaand. Vertroud gaan gaan goed met jou. Ons het 'n bietjie lanklaas gepraat. En eh uh, ja, ek wil vir jou baie dankie sê vir jou boodskap. Ehm um, ek dink baie aan jou en eh uh, ek weet jy gaan deur 'n baie moeilike tyd. En eh uh, voor ek vir jou da, daar daar's 'n paar dingetjies wat op my hart lê wat ek graag wil hê jy moet van, jy moet baie, baie baie mooi luister wat ek vir jou sê vanaand. Luister baie mooi. Ek het so 7 jaar in die werk wat ek doen vir die Here. En wie jy wat vir die werk wat ek vir die Here doen word ek verskriklik verskriklik baie aangeval geestelik. Nou jy sal nog leer want ek bedoel hierdie jy, jy, jy kan jy kan op verskillende maniere aangeval word deur Satan. Jy kan deur jou kinders aangeval word, deur jou man, jou vrou, jou ouers, jou boetie, jou sissies, jou werkgewer, werknemer, vriende, vriendinne. Satan kan jou aanval in jou gesondheid, hy kan jou aanval in jou finansies en jou besigheid, jou werk. Ehm um, selfs in jou verhouding met jou met die Here en selfs deur jou kerk, deur jou geestelike leiers as hulle nie opreg is nie. Nou ek het ek het in my lewe het ek 'n pad gestap. En weet jy nie baie mense weet van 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 al my persoonlike saakie, maar ek wil vir jou sê ek het so 2 weke terug het ek 'n uh, ehm um, ek het ek het 'n beproewing gehard wat die Here toegelaat het in my lewe en dit was 'n lang tydperk, dit was 'n baie groot aanslag op my gesondheid. Nou ek wil daar daar's 'n rede hoekom ek jou al hierdie goed vertel. Maar nou, ek het vir so 2, 2 en 'n half jaar het ek 'n aanslag op my gesondheid gehad. Nou ehm um, ek wil vir jou sê eh uh, uh, ja, kan ek dit vir jou sê dit is in my in jou Irene base daai kanaal het vernou. Alrite, so outomaties word ek aangeval in my gesondheid sodat dit later vertooi ek het ek het ehm um, Die, die die dokter wil dalig opereere 2 en 'n half jaar terug of 2 jaar terug en ek het uit die dokter se praktykkamer uitstap en ek het vir hom sê ek sal my lasaalf laat opereer as die Here vir my sê ek moet my opereer maar op hierdie heilige staane gaan ek uitstap en ek gaan stap in geloof en ek gaan die Here vertrou tot op die einde toe en ek weet die Here kan my genees skus ek wil net die foon gou sagter sit ek vra om verskoning ehm um, en ek gaan die Here vertrou om natuurlik vir my uh, uh, te genees want ek het al gesien hoe die Here kankers genees. Ek het al wonderwerke gesien hoe die Here demone uit mense uitdryf. En weet jy wat? Ek het hierdie pad saam met die Here gestap en ek het vasgehou in my geloof. Soos Abraham wat vir Isak gaan moet opoffer op die berg, het ek gestap in my geloof. En weet jy wat? Ek het hom 2 en 1/2 jaar gestap. Ek wie wat nou hierdie 2 en 'n half jaar toe kry ek hier skrift die skrif is teen die muur jy weet daai skrif van Daniël en die Here wys vir my die tyd het aangebreek maar dan moet ek so tussen my en jou baie eerlik vir jou sê toe het ek nou al baie ongemak begin ervaar en beleef uh um in my gesondheid en uh, ek het daalike uh, van die Here ons het gebid daaroor en die Here wys vir my um ek kan jou genees Maar jy gaan hierdie pad saam met my stap. Hierdie is die kruis wat jy vir my gaan dra. Jy deurdendeur deur in geloof sterk gestaan en jy het nie net vir my nie, jy het vir Satan gewys dat jy sal jou kruis dra tot op die einde toe tot ek vir jou sê wat moet jy doen en dan van daar af eh uh, vertooi is God verheerlik en die Here het vir my sê ek gaan jou nie genees nie. Jy gaan hierdie operasie moet deurgaan. En weet jy wat ek het my kop gelig en sê Here ek loof eer en prys jou in goeie en slegte tye. En weet jy wat die maandag was ek wat ek by by 'n onkoloog of wat noem jy dit gegaan het en uh toe my ondersoek toe sê hulle dadelik vir my ek moet hier dinsdag geëpereer word so gou as moontlik is 'n dringende operasie en ehm um, So as die duiwel dit ook wil nou hê en dit vir my moeilik probeer maak, toe wil hy medies nie my hospitaal daai tipe daai daai uh uh weet daai hospitaal betaal waar hulle my wil doen nie. Toe moet ek aan 'n hospitaal soek wat nou by die medies pas sodat hulle dit gaan maar alles oor bietjie goedkoper kostes. Jy weet dit moet ons alles wat daarmee gepaard gaan eventueel kry ons toe 'n plek en maar dit is eers dis nie die dinsdag en nou is dit eers die donderdag verstaan jy wat ek probeer vir jou sê so toe stap ek nog met baie baie ongemak dit was baie baie ongemak geweest en maar eventually gaan ek in en ek gaan jy weet jy jy moet gaan vir corona toetse wat hulle die goede by jou neus opdruk en al daai tipe ding maar weet jy wat die dag op my operasie daar kan niemand hier saam met jou gaan nie en my vrou laai my af by die hospitaal en ek stap in jy moet jou eie weet jy, jy vul jou vorms in en dan jy jou, jou jou bed kry en daar sit jy nou en wag tot hulle jou kom haal uh om geëopereer te word. Jy weet jy in daai stasie praat ek lekker met die Here in my hart en uh um weet jy hulle kom haal my later en soos hulle my na die teater toe vat lek in die bed en ek praat met die Here in my gees en ek sê Here my siel en gees my vlees alles gee ek in jou hande ek vertrou op jou bewaar en beskerm my en weet jy wat ek het nie 'n bang haar op my kop gehad weet jy wat dit was die snaakste gevoel ek het nog nooit in my lewe so gemaklik gevoel terwyl ek op pad is om geëopereer te word nie en weet jy wat Daai vrou wat vir my narkose gee, sy sit 'n naalte wat ek nie eer weet sy het die naalte gesit, die wat vir my so wonderlik en hoe ek al bedank het voor hulle my toe die narkose gee, maar weet jy wat Ek was ek ek het die operasie gehad en ek is uh, uit die hospitaal en ek was daai eerste dag was ek so siek soos 'n hond geweest al moet ek dit vir jou sê maar weet jy die volgende oggend 1:00 2:00 kon ek water begin drink en en, en dis nou so 'n week en 'n half later maar weet jy wat ek het die Here verheerlik daardeur in ek gaan nou my storie kla maar wat ek probeer vir jou sê So week en 'n half later, jy weet nou kan ek nie, ek het soveel seer en pyn en ongemak. Verstaan jy, jy kan nie lekker jou dinge doen soos jy gewoond is om dit te doen nie. En in hierdie tyd is Satan nou natuurlik daar. Verstaan jy, jy het nog nie eer behoorlik uit jou narkose uit gekom nie. Daar val hy jou aan en hy's hier by my huis, hy's val hy my aan en ek kan nie lekker by al my dingetjies uitkom nie. En weet jy wat? Um verlede week Woensdag, verlede week Woensdag was ek verskriklik aangeval uh, in my perseel en my huis. Jy's omdat baie mense in ons huising kom wat die eienaar van die huis het, die plek verkoop. So uh, ons gaan nou hier uitbeweeg, maar terwyl dit nou gebeur is daar 'n klomp goed wat moet gebeur. Jou elektriese sertifikate vir die kragdragers en ek weet nie wat te goed alles is nie. En aan die een kant wil jy ou oh, wat gee te regmaak en dakke regmaak, dis a, hier was 'n klomp mense hier gewees en dit was betaal en al 'n gemors. Terwyl ek Wie lekker voel nie, baie ongemak ervaar, beleefdelik nog steeds op my voete staan, want jy kan nie net die huis oopmaak en niemand hou 'n oogie oor wat in die huis aangaan met so baie mense nie. Maar eventually laatmiddag, aand, toe word ek verwoed. Nou ek vir jou sê, ek word geestelik verskriklik aangeval en dit maak 'n mens opstandig en dit raak 'n mens, jy, jy raak want jy raak net misoedig en moeg vir die lewe en dit raak dit of alles te veel raak vir jou en natuurlik voel ek ook ek sê Here ek het nog nie behoorlik asem gehaal uit my narkose uit nie en kyk hoe word ek aangeval en dit voel vir my of die Here my vir die varke gooi dit is dit, dit, dit vir my gevoel het en weet jy wat Ehm um, ek het nie lekker gaan slaap daai aand teek was nie op 'n lekker plek nie want ek laat ek vir jou sê ek word baie baie aangeval vir die werk wat ek vir die Here doen. Maar weet jy wat toe ek daai volgende oggend wakker word, moet my vrou nou werk toe gaan en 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 Um, ek is nie op 'n lekker plek. Ek is baie baie opstandig oor my omstandighede en ek is net frustreerd oor alles en dit voel of die Here my vir die varke gooi. Ek is geniet nie op 'n goeie pad nie, die plek nie. En ek sê net vir my vrou, ek is net moeg vir alles. Ek is net moeg sterk gestaan en en en, en altyd vir ander mense sterk wees terwyl my eie lewe uit mekaar het val. Want ek word verskriklik geestelik aangeval en elke afdeling van my lewe dra ek 'n baie, baie baie swaar kruis vir die werk wat ek vir die Here doen. En weet jy wat Toe my vrou nou ry daai 9:30, 10:00 daai oggend werk toe. Dit was 'n donderdagoggend. Ehm um, toe lê ek in die bed. En weet jy wat? Ek is nie lus om niks te doen ek nie. Ek sien lus om Bybel te lees. Ek gesien lus om te bid nie. Ek is ek is net nie meer lus vir die lewe nie. Ek het ongemak, ek het seer. Ek is half nie lekker met die Here nie want ek voel of die Here my vir die varke gegooi het en dinge raak net vir my te veel. Alrite. Toe is ek waar jy is. En ek lê in my bed en ek sit en dink vir myself, weet jy wat, ek kyk na die beloftes wat die Here in die woord het en ek sit myself in Jesus Christus se skoene. En toe klaar myself in Jesus Christus se skoene gesit, toe sit ek myself in Satan se skoene. En weet jy wat, dit het vir my geslaan soos 'n hamer. Dat weet jy wat, as ek in hierdie bed bly lê, En myself jammer kry kom berse oor my kop trek en nou die hele dag vol slaap en my half depressie houding en my opstandigheid en ek is net moeg vir die lewe en goeters. Weet jy maar dan gaan ek mos nou vir Satan gee wat hy wil hê want ek kan myself sien in die gees hoe verlekker hy homself omdat ek nie op 'n lekker plek is nie. Verstaan jy? En weet jy wat? Ek staan op en eh uh, eh uh, gryp vir my 'n lekker groot water, 'n lekker glas water. Weet jy wat? Ek gaan op my knie met ongemak en al En wie wat gaan doen ek? Onthou net ek het kla bevryding in my lewe gehard. Nee, en, en ek ek so twee keer 'n week hardloop ek deur my gebed na jou bevryding. So ek hou myself altyd in suiwerheid en heiligheid en jy moet onthou vandat ek uit daai operasiesaal uit gekom het, het ek nog nie weer my sondeblindes gedoen nie. Nou in geestelike regte, in geestelike terme is daar so 'n paar deurtjies wat oopgemaak is en Satan het soos 'n die dief van die nas, hy engeel van die lig, soos 'n brulle leeu op sy geleenthede probeer gebruik om my te bind in gees. Daar's maar baie redes daarvoor. Ek gaan nou nie veel uitwy daaroor nie. Maar More Kan ek op my knie en ek praat baie baie hard voor die Here en ek hou voor die Here en ek is opstaan en ek sê Here ek is nie lekker in my hart nie. Dit voel of jy my vir die varke gooi. Dit voel of ek soos 'n stuk ontlasting is op die gras wat almal dag en nag optrap. En weet jy wat? Vir die werk wat ek vir jou doen, vir die efforts wat ek in die kruis wat ek dra, kry ek net kopstampes en messe in my rug en weet jy wat? Daar's nie vir my plesier in dit wat ek doen nie. Ek het verskriklik baie aanvalle. Maar weet jy wat? Ek het ek het besef dat dit is Satan wat aanval. Hy wil my op die einde van die dag wil hy my opstandig maak teenoor God. Hy wy my moeder dis hy eintlik wil weet nie, wat wil hy? Hy wil ek moet opgee. En weet jy wat hy wil hê? Ek moet stop met wat ek besig is. Verstaan jy? Dit is sy doel. Dit is wat hy probeer uh, vermag en wie wat ek gaan op my knie en ek sê Here help my. Here my God help my. Ek gaan my sonde belynes nou doen. In my moeilike omstandighede roep ek vandag na jou. Kom help my in Jesus Christus se naam en ek doen my sonde belynes wat ek maar altyd doen, jou denke en jou uitsprake, al daai goedjies. Onthou, jy het nou nog nie bevryding ontvang nie. Maar Ek het dit nou al, weet ek doen dit omdat ek 'n geestelike leiers omdat die Here my opgeroep het in hierdie werk. Niemand van ons is perfek nie. Die Woord sê daar's net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar ten minste twee keer 'n week werk ek deur daai sondebelyneslys om myself te versuiwer dat die bloed van die lam is elke dag daar vir jou. Vertel jy die genade van God is elke dag. Satan het vir baie antwoorde, maar hy het nie 'n antwoord vir die genade van God en dit wat Jesus aan die kruis vir ons vermag het nie. En weet jy wat? Ek het klaar my sondebelynes, my goede hart en duidelik voor die Heere gedoen soos die Here my kom leer. En weet jy wat toe ek daar amen sê, dis dit soos 'n berg wat van my skouers af is. En weet jy, ek is dadelik weer positief. God vernuwe my en krag, hy rig my op en hy sit 'n kroon op my kop. En weet jy wat? Ek is kookwater. Ek stuur vir my vrou 'n boodskap binne. Ek sê, weet jy wat? Ek is terug. En ek wil vandag vir jou sê, ek is positief. God het my kom verlos en vrymaak. Ek kyk die wêreld in die oë en ek is positief. En weet jy wat? Ek begin dadelik werk wat op my pad kom en dadelik het ek weer besig met berader soos ek met jou gebring het, wat ek iemand terugvoering gee oor die wortelprobleme en al daai dinge. Dadelik ek aan met my werk en tot vandag toe hier waar ek met jou praat is ek verskriklik positief God is saam met my hy's met my en ek gaan aan met my werk ja ek het nog 'n bietjie seer met die operasie en omgemak maar weet jy wat die Here is goed vir my en weet jy wat wil ek vandag weet was my boodskap vandag aan jou dat Ek het jou van die begin af gesê, daar's 'n 400 meter wat ons gaan stap. En ek het jou van die begin af gesê, weet jy wat, dis nie 'n maklike pad wat jy gaan stap nie. En terwyl jy hierdie pad stap om jouself versywerheid en heiligheid te kry, het jy nog al die uitdaging ook met die pyn en seer en die ongemak wat jy ervaar en beleef in jou huwelik. Maar ek wil vandag vir jou 'n prentjie skets en ek wil hê jy moet dit baie mooi verstaan en ek wil hê jy moet dit nie jy moet jy moet dit nie sleg vat nie. Ek wil hê jy moet baie mooi luister wat ek nou vir jou sê. Luister mooi. Ek kon daai donderdag in die bed gelê het en myself jammer gekry het en Satan kon homself verlekker het en sy laaste dolk in my rug ingesteek het en nou homself verlekker in my in die grond en vertrap het. Maar weet jy wat het ek daai dag gedoen? Ek het myself opgetel en ek het vir myself gesê, weet jy wat? Ek ek gaan nie lê en vertrap word nie ek sal opstaan en ek gaan vir die Here roep om my op en die Here het my kom help en ek wil vandag vir jou sê weet jy wat ek kan elke dag vir jou bid ek kan ek, elke uur kan ek vir jou bid maar ek wil vandag vir jou sê dit help nie jy, jy sit in die boot en jy verwag God moet alles doen nie ek wil vandag vir jou sê jy moet onthou dat jy moet uit die boot uit klim en gloof en verstaan my punt baie mooi weet jy wat God Is 'n regverdige God. Luister mooi wat ek vandag vir jou sê. God het nie wit broodjies nie. Hy sien aan enemer van 'n persoonie net omdat jy sê jy's 'n Christen beteken nie God gaan jou kant kies nie. Vertaal jy, toe jy foute gemaak het, weggelewe het van die Here af en daar's word op probleme in jou lewe, het Satan aanklagtes in die troonkamer ingebring en deur daai aanklagtes, die foute wat jy ook in jou lewe gemaak het, het hy regte gekry om jou aan te val. 100% hy het hy regte gekry om jou aan te val. Nou vir jou om in die boot te bly sit en in 'n gat in te klim of jou of of jouself toe te gooi met klippe of soos ek op die bed te lê en die hele dag te saalk en jouself toe te gooi en jouself jammer te kry gaan jou nêrens bring dit het my nêrens gebring en dit wat ek vir vandag vir jou sê daar's 'n tyd daar's 'n tyd wat jy in geloof uit die boot uit moet klim. Help jy ons bid en ons bid en ons bid. Jy sit in die boot en God moet al die werk doen nie. Jy moet kan uitstap en sê maar weet jy wat, ek gaan werk. Ek gaan ek gaan die Here vertrou vir in geloof gaan ek uit die boot uit gaan. Ek gaan hierdie pad stap. En watter geeslike regte Satan oor, ook al oor my lewe het, gaan ek breek. Ek gaan dit beklei. Dit moet loskom. Ek wil vrykom van die regte wat Satan oor my lewe kry. En ongelukkig is die pad wat jy moet stap is die pad dat ek voor jou op die tafel neergesit het. Jy weet 100% waar die wortelprobleme in jou lewe le, lê. Jy weet 100% waar die sonde aan jou uitgewys het in jou eie lewe. Jy weet dit in jou bloedlyne. Jy weet natuurlik uh, met jou man en verstaan daar's soveel dinge aan jou geopenbaar. En ek kan vandag vir sê jy het die keuse om op te staan en te sê, weet jy wat? Ek gaan hierdie ding begin in die oë kyk en ek gaan nie toelaat dat my verder vertrap en my met stok en klippe slaan. Ek gaan my kop lig en ek gaan die Almagtige, Lewendige, Almagtige, Alomteenwoordige, Allerheilige God wat op die troonstoel sit, gaan ek vertrou om vir my die oorwinning en deurbraak te gee in hierdie saak waaroor Satan my aanval. Vertel jy wat ek probeer vir jou sê. Dit gaan nie help nie. Jy gaan in 'n gat bly lê en Satan moet die rook uit uh, slaan en jy moet klippe gooi. Schiet, ek wil net hierdie alarm afsit. Vertain wat ek probeer vir jou sê, jy gaan moet 'n keuse maak. Gaan jy daar lê en almal trap op jou? Gaan jy daar lê en Satan slat jou met stok en klippe? Of gaan jy daar lê en almal moet jou maar vertrap en beskinder en vervloek en jy lê nou maar net daar en almal moet jou vertrap? Of gaan jy opstaan en sê oor my dooie liggaam, ek trek 'n lyn vandag soos Jesus die die lyn in die sand getrek het. Ek gaan nou opstaan vir myself en ek gaan nie dit verder toelaat in my lewe nie in Jesus Christus se naam. En soos jy dit vleeslik doen, sou moet jy dit ook geeslik met Satan doen. Want terwyl jy daar lê in 'n gat jouself toe gooi met klippe en jouself jammer kry hoe meer verlekkerer homself wat God het jou alles gegee kyk die prys wat Jesus vir jou betaal het Jesus het nie halfpad op pad na die kruis toe weggehard op homselfmoord gepleeg nie hy het eintlik vol gehou en die oorwinning gaan behalwe vir almal van ons het dieselfde met Sadrach Mesach Abednego hulle het nie op pad na die oond toe weggehardloop of soos Daniël op pad leuke toe weggehardloop het toe hulle om in die leuke. Hulle het eintlik vol gehou in hulle volle geloof en gesê ons fight hierdie ding. Al is dit hoe moeilik ons fight hom. En dieselfde met my. Dis hoekom ek jou daai storie vertel het want ek moes dit ook doen. En weet jy wat toe ek opstaan en sê, "Ho, voel ek nie lekker hoor. Is ek nie lekker met die Here hoor. Is ek moeg vir alles. Al is ek net moeg om te beklei. Ek gaan vat wat die Here my kom leer het, en ek gaan gryp. Ek gaan hom vra, Here help my. Ek gaan gryp na sy oorwinning, maar ek moes opstaan en ek moes doen wat op my hart lê om my oorwinning te behaal en ek wil vandag vir julle sê dis wat jy ook moet gaan doen. Jy kan die hele dag in jou bed lê en jy kan oorfone op jou op jou ore sit en jou toe gooi met 'n konbers in jou vernoggige week, 2 weke, 3 maande, vir 'n jaar jammer kry. Of jy kan op staan en sê oor my dooie liggaam, ek is klaar. Wat hoekom met my huwelik gebeur sodat ek in die hand van die Here, maar ek gaan nie ophou lewe nie. Dit wat ek nou gaan doen, gaan ek doen om reg te wees wanneer Jesus Christus my kom haal. Ek wil weet as daai trompet blaas en Jesus Christus kom af. Jy wil mos hier voor God staan en hakel nie. Jy wil mos as jy in die hemel kom, wil jy mos nie skaam wees en agter mense wegkruip op die manier wat jy gelewe het nie. Jy wil opstaan en sê, "Here, ek het gaan faai. Ek het foute gemaak. Deur jou genade het jy my skoon gewas." Maar weet jy wat ek het ek het gegegryp wat na my kant toe kom en ek het 'n verskoning gemaak. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, ek kan elke dag hier bid vir die hele dag aan een vir jou bid. As jy nie self opstaan, begin werk in jouself en die deure wat God aan jou geopenbaar waar die probleme is, werk aan daai foute, laat ons voorbereidings doen, laat ons laat ons dat jy die bevryding doen, dat jy die dinge deegewerk, dat jy dat die Here jou verlos, dat die Heilige Gees jou verlos en so vrymaak. Jy moet dit doen. Want terwyl Satan regte hoor jy, "Hy het God het God is nie, God het nie wit broodjies nie en hy's 'n regverdige God. Jy kan nie verwag hy moet jou help terwyl jy buiten die riglyne bepaling van God se woord gelewe het jy byte jou gesag getoriteit opgetree jy self in jou lewe onder God se beskermende vlerk uitbeweeg en dit is Ek staad met jou vir jou met baie liefde en respek. Wat ek gee om vir jou. Jou siel is kosbaar en belangrik. Maar jy moet jouself nie blind staar nie. En dit wat Satan doen, hy val jou op die oomblik aan in elke afdeling van jou lewe. Nie net vleeslik met jou geliefdes nie, maar geestelik ook. Wat hy jou aanval en hy verlekker om daarin en jy gaan daar lê. Ek ken jou van geen kant af nie. Maar ek kan vandag vir sy hy sal jou vertrap en hy sal jou swaam met stok en jou gooi met klippe totty jou het waar jy wil lê en ek kan vir daasie die Here kan sy hand uitsteek vir jou. hy het klaar vir jou alles gegee deur my het hy vir jou gewys waar die fout te lê dis jy wat nou die keuse moet maak jy's miskien in jou hart vandag half ongelukkig met die Here opstandig hoekom sit jy in die gemors wat jy sit maar op joune vandag het jy ook vir my sê kort ek was vir baie van dit verantwoordelik maar staan op En fyt hierdie ding, jy het nie opgehou lewe nie. Elke dag wat jy dit oopmaak is genade van God af. Kry jouself in suiwerheid en heiligheid en God sal jou oprig. Hy sal jou versterk met nuwe krag. Hy sal 'n kroon op jou kop sit. Hy sal jou diensbare en bruikbaar maak en natuurlik want so jy jou volmaak, het jou lampe vol maak die lig sal skyn aan 'n donker siek bose perverse wêreld hier buite en ek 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 wil vandag vir julle sê jy het nie idee word ek aangevaar vir die werk wat ek doen nie maar ek sien wonderwerke wat God hier buite doen ek sien dit ek hoor dit ek beleef dit en ek beleef dit en ek sal nooit dit wat ek doen vir geld of vir, vir mag of sulke tipe goed wil kan ek sê die Here verraai daarvoor of dit of die Here inruil vir dit nie verstaan jy wat ek probeer vir jou sê. En dan wat ek vir daag, jy kan elke dag vir my sê koord, nou is die tyd om te bid. Bid vir my, bid vir my, bid vir my. Ek is aan aanvalle, maar ek kan elke dag bid, maar dit help nie jy, jy sit in die boot en jy verwag ek moet bid en die Here moet al die werk doen terwyl jy in die boot sit nie. Jy moet opstaan en sê, weet jy wat? Dis nie dat jy nie weet wat aangaan nie. Dis nie dat jy hier rondhartkoop en jy weet nie wat aangaan nie. Jy weet waar die probleme lê en jy is die enigste een wat dit kan gaan oplos. En dit is dit, Satan se stok en hy gaan jou bly slaam tot jy jou kop lig en sê, weet jy wat, al val hierdie hele wêreld te mekaar in, jy't bykla geslaam met stokke. Ek se koningskind, ek beweeg onder die heerskappy van my God en Koning Jesus Christus. Ek weet jy wat, ek het nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang nie. My Vader in die hemel weet dit, maar ek, ek gaan nou gryp daarna en ek gaan weier hierdie werke van Satan oor my lewe, oor my kinderslewe, oor my gesin. Here, wat ook al kom met my huwelik gebeur, Ek sê onjy want ek sal bly bid tot my man, daai daai pen uh, op papier neersit, sal ek fyt vir my huwelik, vir alles wat ek het. En dis dit. Meer meer as dit kan jy nie doen nie. Ek bedoel jy kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie. Trust me, ek weet waarvan ek. As hy nie wil hoor nie, gaan hy op die harde maniere leer. Verstaan jy? En dit wat ek wil vir jou vandag sê, konsentreer op jouself, want die Here sê in sy woord, luister mooi wat ek vir jou sê. Ek het al te klaar gepraat. Die Here sien sy woord, eh uh, eh uh, Leandri, as jy jouself as mensie kan verloen, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Alrite, jy moet 'n keuse maak. Dis God homself wat dit in die Bybel trek, die lyn trek. Daar's nog 'n lyn wat die Here in sy wat God homself in die Bybel trek wat hy vir jou sê Leandri, as enigiets in hierdie lewe vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. En dit sê jy jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou kinders, jou geld, jou huis, jou man, jou bosplase, jou strandhuise, niks in hierdie lewe moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees. Nie. Hoor jy wat ek vanaand vir jou sê? Alrite, sterf heeltemal in jouself. Daar's daar is Satan. Hoekom is Satan uit die hemel uitgegooi, Eliandrie? Omdat hy teenoor God en opstand en hoog moet gekom het. Maar wat nog? ondat hy nie onder God se gesag wil knie buig nie. Alrite. Vader het hom uit die hemelheid gewerp met so 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval en weet jy wat? Hy gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om vir ons saam met hom in die verderf te trek en ek weier dit. Ek verwerp dit in Jesus Christus. Want Jesus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook nie om dieselfde te doen nie. Maar vandag vat God die Bybel en hy sit hom voor jou voete neer en weet jy wat sê hy vir jou? Gaan jy onder my gesag knie buig? Ja of nee. Alrite. Dit help nie ons as Christene uit die mond, maar nie met die hart nie. Jy moet mond en hart met jy God aan alles eerste stel en jy moet jou lewe reg trek, Satan het geestelike regte oor jou lewe. En ek sê vandag vir jou, daar's da seë manier hoe jy hierdie ding gaan oorwin en dit is wanneer jy opstaan, jou kop lig en hierdie vyand in die oë gaan kyk. Ek is 100% daar vir jou om jou te ondersteun, te bemoedig, te bid en God is daar om jou te verlos en vry te maak. Die belofte van die woord is daar. Maar dit gaan nie in jou sak inval nie. Vertrou, dit gaan nie in jou in jou in jou hande inval nie. Jy gaan moet beklei, jy gaan moet opstaan vir jouself. En ek sê dit met baie baie liefde en respek vandag. Jy is die enigste een wat kan opstaan en sê, "Koert, ek weet ek ken jou van geen kant af nie, maar ek weet jy back my en jy gaan my ondersteun dat ons hierdie dinge uitgesort keer teer kry, maar jy gaan nie daar verder lê en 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 verwag dat God alles moet doen of ek alles moet doen en jy sit terug en wil niks doen nie. Ek weet jy's in 'n moeilike omstandighede en vervloekings en aanvalle van Satan speel 'n groot rol hier. Nou ek sê vandag vir jou, weet jy wat wil Satan hê moet jy doen? Jy moet haar lê in jouself, jammer kry en in 'n kombers oor jou kop trek en opgee in die lewe en selfmoord pleeg. Dit wat hy wil hê. Nou ons verwerp en weier sy bose planne. Daar's net een plan vir jou lewe en dis die perfekte plan van God waarvoor sy seun Jesus Christus gesterf het. Hy is so lief vir jou dat hy sy seën vir jou gestuur het. En weet jy wat? Dit is tyd om jou kop te lig. Bêre die kombers in die kas. Lig jou kop as koningskind van God. Hou op om die Here piep klein te maak. Hy het in 6 dae hierdie hele wêreld gemaak in 6 dae alles wat jy voor jou oë sien. Die sewende dag het hy gerus. Wat kan hy in jou lewe doen? Daar vat hy vir Paulus binne 3 dae gemaak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan die Here in jou lewe doen? Maar dan moet jy opstaan en glo en glo in dit wat jy glo. Vertel jy moenie die Here Piet klein maak nie. Staan op. Daar is net een God. Jakobus 2:19 sê die Here glo jy daar is net een God. Die bose magte glo dit ook. Wie weet jy, wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Maar terwyl jy God in die klas beraf, terwyl jy God Piet klein maak, geniet hy homself van hy ou partytjie buite en sy laaste aanslag sal wees om jou lewe te neem. Dis wat hy wil hê. Dis nie die moeite werd nie. So die Here hoor wat ek vandag vir jou wil sê. Daar's baie keer 'n tyd wat ons dink God het sy rug op ons gedraai. Hy het ons verwerp, hy het ons vir die varke gegooi. Weet jy wat? Jy soos 'n stuk ontlasting op die gras wat almal op trap en afsmeer en wat mense nik vir jou voel nie. Weet jy wat? Ek het die leuen van Satan gaan glo tot ek daai dag uit die bedheid opgestaan het en gesê, weet jy wat? Ek Ek kyk na die beloftes van die woord. Die Here sê Hebreërs 13:5, ek sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie. Weet jy wat? Die Here sal my nie gooi vir die vark nie. Ek word jy so aangeval omdat ek 'n koningskind is van God, omdat ek die Here verheerlik het deur daai operasie, het ek hom verheerlik om geloof en prys in goeie en slegte tye. En ek wil vanaand vir jou sê, luister mooi na hierdie boodskap. Dan maak jy jou keuse en besluit. Want ek kan vanaand vir jou sê, ek kan elke dag bid vir jou, ure en ure en ure. As jy nie gaan opstaan en sê, nou vat ons hande ons fight hierdie ding saam nie. Gaan ek gaan gaan ek bid en bid en bid dan gaan nie vrug en seën wees nie. Maar as jy opstaan en sê koort, ek weet nie hoe lyk die dag van môre, maar ek gaan God vertrou en geloof. Ons gaan uit die boot uit klim. Ons gaan hierdie wêreld in die, die oë kyk. Want ek vandag vir jou sê sal daar sukses in jou lewe kom en die Here sal vir ons oorwinning gee. Die, die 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 bal is totaal en al in jou hand, Leandri. Jy gaan of jouself laat vertrap word of jy gaan opstaan en sê tot hier toe en nie verder nie. En ek wil net vandag vir jou sê Ons moet fighter wees. Versoek kyk na Esther, sy was 'n fighter. Kyk Simpson, kyk Joseph, kyk hoe daai mense ge-fight vir die koninkryk van God. En ek wil vandag vir jou sê, dis nie maklik nie. Gewoonlik as 'n mens so aangeval word, is dit baie keere dat jy 'n groot profetiese roeping op jou lewe het. En ek kan vandag vir jou sê, luister baie mooi na hierdie antwoord, na hierdie boodskap voordat jy my terugantwoord. Luister hom somme nog 'n keer, nog 'n keer en nog 'n keer, keer. En as daar opstandigheid en frustrasie en rebellie in jou hart kom, weet dit kom van Satan af, want God God weet my bedoelings is goed om te ondersteun. Ek wil jou nader trek aan God se koninkryk, nie verder verstoot nie, maar sien dit Deur God se oort, terwyl Satan geestelike regte oor jou lewe het, gaan hy jou aanval en hy gaan jou pak slaag en hy gaan jou verwoes. Vir daai vat jy die autoriteite gesag en dit wat op die tafel voor jou sit, dit konsentreer daar. Satan gaan definitief vir jou rooi mat uitrol en bos, blomme en chocolates gee omdat jy hierdie pad wil volg en omdat jy die Here in suiwerheid en heiligheid wil kom. En hy gaan jou aanval. Hy gaan nie met jou speel nie. En dis hoekom God wil hê jy moet jouself oprig, versterk jouself, vra, roep na die Here, glo in dit wat jy glo en staan op as dapper kind van die Here. Onthou waar kom jou hoop vandaan? Psalm 121. Geroep die aangesig van die Here op en sy beskerming en seën oor jou lewe en uh praat met hom. Hy hoor jou. Alraai, die tyd dit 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 is nie nou tyd om te lê en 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 enigstens en, jouself jammer te kry. Dis nou tyd om jou kop te lig en hierdie hierdie vyand in die oë te kan kyk. Dis maar my uh uh hoe kan ek sê Dis maar my brood uit die oond uit vanaand wat uit my hart uit kom wat ek voor jou op die tafel neersit en mag die Here se seën daaroor wees mag die Here jou ontvanklik maak om dit te ontvang en mag sy Mag hy kunstmis en water gooi in daai land in oes, as die saad ryp is in Jesus Christus. En na my gebed is ook dat die Here se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Nie koerdse wil nie, nie leandrie se wil nie, nie jou man se wil of Satan se wil of een of ander persoon se wil nie, nie. maar God se perfekte wil in jou lewe geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.